pad na die Koringberg Funduro. Die eerste keer in 'n lang tyd wat ek 'n Funduro gaan doen, so super excited. Die Koringberg Funduro is altyd 'n goeie een van my gunstelinge vir die jaar. Hi daar, ek's Frikkie, een van die organiseerders hierso by Koringberg Funduro. Die doel hiervan is 'n fondsinsameling, samewerking met die NG Kerk van Koringberg, wat dan gemeenskapsprojekte, sopkombuis, Reading for Kids en wanneer daar nog 'n behoefte opdop in die gemeenskap, gebruik ons hoofsaaklik die fondse daarvoor. 'n bietjie oor die roete, ons het 2 roetes, groen roete, so min of meer 20 kilos, baie meer gemaklik iemand wat dalk nuut is, eers gemaklik wil raak op 'n fiets, en dan 'n rooi roete wat so 35 kilos is, bietjie meer tegnies, boere, berg, slote, dongas aan die kant af, en alles kom terug hiernatoe. Die rede hoekom ons roete 'n bietjie korter is, ons siening is, ry dit soveel keer soos u wil, vanaf inskrywing tot op 1:00 die middag, dan maak ons die baan toe, waarna almal lekker saam by mekaar kom en 'n bietjie kan gesellig wees. Dobra.
Saaiman, hoe gaan het hier vandaag? Het gaat goed vandaag, lekker. Ja. Cool daarom. Dit was lekker. Het was moeilijk op die lange route. Ja, bietjie tough. Party plekke omdat die fiets so baie breed is. Is dit maar party plekke nou. So dit sukkel maar deur te gaan. Maar ja, ons is daar deur. Slag. Ek het nie verwag of dit so baie slippery Daniels wees nie, maar dit was good. Een rooi gedoen, ek dink ek sal maybe nog 'n groen doen na dit. I'm Ethan Cooper. I found the trails a bit technical, but that's because I ride at 85. I did both routes, they were fast and flowy and very fun to ride.
kamer. Hulle my TikTok naam is die bikerboertjie, is al baie te kry op TikTok. So ja, die bikerboertjie bestaan eintlik basies uit plaaswerk en dan waar die boer inkom en dan naweek is dit net heeltyd speeltyd waar die bike betrokke en dit waar die naam van die bikerboertjie te staan gekom het. En dan so ook het ons die Doornbos Funduro gedoen, so dit so 60 km buitekant Klein Willem. So ja, waar ons die Doornbos doen. En ek was vandag 'n bietjie weer by Koringberg. Dit is my derde keer wat ek na Koringberg ry. So ja, dit was lekker geweest. Al enigste probleem wat ek gehad het. 10 meter onder deur die wat gazebo. 10 meter. Dis al die grond die rolletjie kwart. Hoe? Nou moet jy vra hoe kry jy dit reg? Maar ja, sommige van ons kry dit reg. Daar was 'n sementblok op die linkerkant voorbeeld vang om uit til te kwart. En ja, maar dit is so split sekondes. Kyk, die eerste keer wat ek so wou baie sterre kon gesien het. Dit is jy kyk so op in die lug, maar jy sien net sterretjies. Maar die terrein was lekker geweest, was 'n bietjie challenging because die quads met die baie klippe en goed, dis maar altyd 'n challenge, maar wat dit was baie lekker geweest. Want dit was 'n gedeelte van heeltyd speeltyd. Daar is baie plek om te speel as jy wil speel. En dan is daar plekke wat jy mos maar moet versigtig wees en so aan. Maar andersins was dit baie lekker van my kant af sal ek sê. Daniel! No, put me on that thing, no man, no.